Openbaring hoofstuk 5, vanaf vers 1 tot en met vers 14, hoor die woord van die Here. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit, 'n boek gesien van binne en van buite, geskrywe met 7 seels goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep: Wie is waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek? En niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie geween omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die 4 lewende wesens en in die midde van die ouderlinge staan daar 'n lam, asof hy geslag is, met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit, en toe hy die boek neem, val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer, en elkeen met sieters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê: U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag en het ons vir God met u bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Toe sien ek en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was 10.000 van 10.000 en duisende van duisende. En met 'n groot stem het hulle gesê: Die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê: Aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En die 4 lewende wesens het gesê: Amen. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid, wat lewe tot in alle ewigheid. Ons teks, ons fokusgedeelte vers 3 tot 5, en niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. En ek het baie geween omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: Moenie ween nie. Kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. Die tema van ons boodskap: die Vader openbaar sy seun as alleen waardig om sy wil uit te voer, leef in dankbaarheid. Die Vader openbaar sy seun as alleen waardig om sy wil uit te voer, leef in dankbaarheid. Die hemelse visioen is om ons die aardse perspektief beter te laat verstaan. So daarom het ons hierdie beeld van die hemel. En as ons na hierdie 24 ouderlinge kyk wat neerval, God aanbid, die 4 lewende wesens, dan help die 24 ouderlinge in hierdie gedeelte in Openbaring hoofstuk 5 ons geweldig om die beeldspraak goed te verstaan vir waarom hierdie beeld van die hemelse dan vir ons geskets word. Want ons lees dat
van vers 9 en 10, dat hulle 'n nuwe lied sing en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met die bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. En ek het vir u in hoofstuk 4 gesê, die identiteit van die 24 ouderlinge is nie bekend nie. Ons lees weliswaar dat daar 24 ordes, priesterordes was, en sommige dink dat dit die geval is, wat ook bevestig word deur die reënboog van smarag. Smarag is die steen van die priesters. Maar ook lees ons, en ek het dit aan die voorgehou, dat die apostels na Jesus toe gekom het en gevra het, maar wat van ons? Ons het alles verlaat. Wat sal ons ontvang? En Jesus het vir hulle gesê, julle sal elkeen op 12 trone sit en sal die stamme van Israel oordeel. En so word hier van die apostels gepraat, word hier van die priesterordes gepraat, dit is vir ons onduidelik, maar dis vir ons uit hierdie perspektief mense wat mag en autoriteit op die aarde het. Nou hoe sou ons sê, hy kyk nou in die hemel en hier in die hemel, hier is dan nou 24 ouderlinge, hier is nou mense, maar wat 'n aardse invloed het. En ek het ook al reeds vir u gelees in Efesiërs in 'n vorige boodskap, dat in Efesiërs skryf die apostel Paulus dat ons saam met Christus 'n plek op sy troon het en saam met hom heers. So wat hierdie hoofstuk 5 vir ons dan leer is dat hier is 'n hemelse perspektief vir ons om te verstaan die dinge wat hier op die aarde gebeur. Mense wat hulle plek in die hemel het, maar wat ook voete op die aarde het. Het sy deur verteenwoordiging of het sy dit mense is wat dan op daardie stadium leef? Want die beeld is nie vir ons baie duidelik nie, maar ons kan ons afleidings maak as dit gesê word dat hierdie dinge word gesien in die hemel en hulle sê dat ons as konings heers op die aarde. En dit sou sin maak as dit mense was wat al reeds gesterf het, dat hulle dan verteenwoordiging is vir die Ou en Nuwe Testamentiese heiliges, byvoorbeeld. Maar hoe dit ook al sê, ons het nodig om in die hemel te kyk en dat ons aandag gefestig word op God en sy seun, en deur ons aandag op God te fokus, verstaan ons die dinge wat hier op aarde gebeur beter. En verstaan ons dat dit onder die bevel van God is, onder sy hand, onder sy almag is. En kom ons wees eerlik, ek en jy sê dag vir dag vir onsself, wanneer ons die nuus luister, wanneer ons op die sosiale media kyk, dan sê ons die wêreld is in uiterse chaos gedompel. Maar daar is 'n metode agter hierdie sogenaamde chaos. God is besig om alles in plek te stel, en dit is wat ons moet besef. So ons het nodig om as gelowiges nie in paniek te verval nie, ons het nodig om die regte uitleg van God se woord reg te verstaan, dat God juis uit duisternis lig roep. Toe hy geskep het, alles gereed gemaak het, en vanuit daardie boumateriaal, die rou boumateriaal wat hy gestel het daar, die hemel en die aarde dag vir dag begin opbou het. En dit was die eerste skepping, en ons weet dat die val plaasgevind het, en dat daar 'n nuwe skepping is, en dat ons deel van die nuwe skepping is. Ons harte word nuut gemaak. En die Here is ook besig in ons lewens om dag vir dag uit die chaos uit orde te skep, uit die duisternis lig te roep, en so ook in die wêreld. So kom ons kyk na hierdie hemelse perspektief om ons te help om ons omstandighede beter te verstaan en ons nood in ons lewe voortdurend
te besef dat ons God nodig het en dat die uitvloeisel van hierdie heerlike evangelie voortdurende offer van ons lewe van gehoorsaamheid sal wees. Om te weet wie ons is, om te weet met wie ons te doen het, en ook waar ons plek is. En dit is aan die regterhand van die Vader op die troon saam met Christus, om hier op aarde vierkantig te staan vir God en vir die evangelie. Soos ons sien in ons tema, die Vader openbaar sy Seun as alleen waardig om sy wil uit te voer, leef in dankbaarheid. Nou reg, gewoonlik dan kyk ons na 'n gedeelte en dan sny die tyd ons af so om dit te verhoed, gaan ons net oorsigtelik kyk, wat het ons hiermee te doen met dit in gedagte wat ons in hoofstuk 4 gesien het. Eerstens sien ons God met 'n boekrol. In die regterhand van God die Vader, wat op die troon sit, en ek het ook vir u verduidelik van God wat onsienlik is, en daarom op 'n bedekte manier homself aan ons openbaar. Geen skepsel kan hom in sy onbedekte heerlikheid sien nie. Maar Johannes het geweet dat hierdie die Vader is, wat op die troon sit. En die Vader hou in sy regterhand 'n boekrol. En hierdie boekrol is 'n boekrol wat met 7 seels goed verseël is. En dan word daar uitgeroep dat daar niemand is wat hierdie boekrol kan oopmaak nie. En dit is vir ons iets interessant. Niemand kan die boekrol, daar's niemand gevind in die hemel of op die aarde wat die boekrol kon oopmaak. Of selfs nie net oopmaak nie, maar daarin kyk. En Johannes se reaksie, wat was Johannes se reaksie? Johannes se reaksie was, hy het baie gehuil, omdat niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en daarin te lees of daarin te kyk nie. En toe sê een van die ouderlinge, moenie ween nie, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En dan verskyn die lam. En Johannes sien die lam, en ons weet dat die lam is Jesus Christus. En word hy vir ons beskryf asof hy geslag is, maar hy lewe. En hy het 7 horings en 7 oë. 7 horings in die Bybel staan dan duidelik uit as heerskappy. Ons sien die verskillende diere wat Daniël beskryf, en hy beskryf die diere met verskillende horings. Die een het 2 horings mede in die Perse, die ander een is, die Grieke het 1 horing gehad en die horing het afgeval en 4 horings gekry. So daardie is koninkryke, heerskappy, en 7 die getal van volmaaktheid. Christus het absolute heerskappy, volmaakte heerskappy. Sy koninkryk is 'n volmaakte koninkryk, sy koningskap is 'n volmaakte koningskap, en sodoende heers hy absoluut oor die hemel en oor die aarde. En so dan kom hy en hy neem die boek, die lam wat geslag is, neem dan die boek uit die regterhand van hom wat op die troon sit. En dan vind ons die reaksie. Dis elke keer reaksionêr wat gebeur in die hemel. God doen iets en dan is daar 'n reaksie. En so Christus kom, neem die boekrol uit die hand van die Vader en onmiddellik is daar 'n reaksie van aanbidding. Die 4 lewende wesens, ons het bietjie meer gekyk verlede week en die week voor dit oor die 4 lewende wesens, die hemelse wesens, en dan die 24 ouderlinge voor die troon van die lam val neer, elkeen met sieters en goue skale vol reukwerk, wat die gebede van die heiliges is. En toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met die bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. En ons as konings en priesters voor ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. En dan ewe skielik raak Johannes bewus van die teenwoordigheid van 'n menigte van engele.
Hy beskryf nie vir ons in hoofstuk 4 enigsins iets van hierdie ontelbare hemelse skare nie. En hy beskryf hulle as 10.000e van 10.000e en duisende van duisende. Nou die eenvoudige manier van getalle, daar's altyd 'n uitsondering en 'n ingewikkelde manier, maar die algemene persoon, Griekse persoon, se grootste getal waarmee hulle gewoonlik gewerk het, was 10.000. En so die gedagte is, hy kon hier vir ons dalk in ons terminologie 'n getal gegee het, maar hy gebruik die term 10.000e van 10.000e, of die oorspronklik kan dit ook beteken 10.000e maal 10.000e. Nou 10.000 maal 10.000, enkelvoud, is 100 miljoen. 10.000e van 10.000e en duisende van duisende. Ons praat hier van miljoene der miljoene engele wat Johannes hier gesien het. En nou weet ons nie, dit moes deur God geopenbaar geword het, want om daar te staan en elkeen te tel, sou onmoontlik wees. 'n geweldige groot teenwoordigheid van engele. Wat ons nodig het om in gedagte te hou daarmee is ook dat God het nie gebrek aan engele om uit te stuur om sy wil te doen nie. Christus het self ook gesê, toe sy disippels wou keer dat hy gevange geneem word, gesê dat die Vader legioene engele tot sy beskikking gestel het, en hy kan net die Vader vra, en hy sal daardie legioene engele dan op hierdie mense laat neerkom, maar wat nie die wil van die Vader was nie. So, die bewustheid daarvan, dat God oral sy verteenwoordigers het, hy het sy oë op alles, hy stuur diegene wie hy gebruik, en hy gebruik sy engele, het ons verlede keer gesien, as dienende geeste, 'n groot hemelse skare. En wat sê hierdie engele? Want hy hoor hierdie engele, die stem van 'n groot menigte van engele, en hulle het gesê, die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Aanbidding van dit wat Christus kom, hy neem die boekrol, die 4 lewende wesens reageer, die 24 ouderlinge reageer, die massas van engele reageer, en nie net hulle nie, maar ook die hele skepping. Die hele skepping, selfs die diere wat op die aarde is. En dis niks vreemds om dit te hoor nie, want alreeds in Psalm 148 lees ons dat alles die Here loof, ook die groot seediere en alles wat asem het. Die kraaie, sê die boek Job vir ons, gaan na God toe en vra vir hulle, vir die nood wat hulle het aan voedsel vir hulle kleintjies. Daar is kommunikasie tussen die skepsels en die skepper. En in die oggende as ons nog in die bed lê en sukkel om uit die bed uit op te kom, en ons hoor alreeds die skepping daar buitekant is alreeds besig om eer aan God te gee. Ons hoor hoe die voeltjies besig is om te sing, en dan besef ons die geweldige traagheid wat daar in ons is baie keer. En dan vlieg ons op nommer 99 uit die bed uit, en so, terwyl ons nog halfpad aangetrek is in die kar op pad werk toe, dan besef ons, maar ek het nooit eers my hart voor die Here stil gemaak vir hierdie dag nie. So nie net die 4 lewende wesens, nie net die 24 ouderlinge, nie net die hemelse leerskare, al daardie geweldige groot engele nie, maar ook die skepping aanbid God. Vir hom wat lewe tot in alle ewigheid. So ons leer hier in dit wie God is, en dit wat God is en wat hy doen,
het 'n kettingreaksie en ontketen dit dan tot by die laaste en die kleinste van God se skepsels. So wat beteken hierdie dinge? Die verseelde boekrol wat daarin geskrywe is, moontlik kan verwys na wat in die boek Daniël vir ons opgeteken is. Daniël hoofstuk 12 vers 4 tot 6. So dit was nou oorsigtelik, nou gaan ons kyk na sekere aspekte en dit is onmoontlik om, miskien het u nou iets gehoor en gelees en iets wat u graag wil hê ek op aandag moet gee, maar dit is onmoontlik om aan al hierdie dinge wat hier geskryf is in detail aandag te gee. Kom ons fokus op die hoofgedagtes, is dat hierdie verseelde boekrol nou in die hand van die Vader is, en nou het Johannes dan verneem dat daar niemand is wat hierdie boekrol kan neem nie, wat vir ons eienaardig is, want op die ou end is dit Christus. Nou hoekom kon hulle hom nie vind nie? Nie in die hemel nie, nie op die aarde nie, waar? Hulle soek, hulle kry hom nie. En weer eens, omdat die fyn detail nie vir ons uiteengesit is nie, is dit waarskynlik dat hierdie groot gebeurtenis van die seun van die mens wat kom, en ons het gesien dat baie die verwysing van Christus se koms is hoofsaaklik van die aarde deur sy hemelvaart tot by die Vader. Dit is nie al waarop dit fokus nie, dit beteken ook dat hy van die Vader aan die einde van die dag na ons toe kom, sy wederkoms. En so hulle vind hom nie, want dit is waarskynlik wat hier vir ons uitgebeeld word, dat sy werk op die aarde klaar is, hy besig is om op te vaar na die hemel, maar nie op die aarde nie, nie in die hemel nie, nêrens vind hulle die een wat hierdie boekrol kan neem en hom kan open nie. En ons weet wat 'n groot impak die hemelvaart het. Psalm 110 is die gedeelte van waar die Vader sy seun laat opvaar en sy regterhand laat sit, is 'n teks wat die meeste in die Nuwe Testament of direk aangehaal word of waarna daar verwys word. 'n Groot gebeurtenis, die hemelvaart. En dan sien ons Daniël gee vir ons 'n bietjie lig. Die Here kom en hy praat met Daniël en Daniël het 'n klomp dinge opgeskryf, sekere dinge wat hy kon openbaar aan sy lesers, maar daar was 'n gedeelte wat die Here vir hom gesê het, hierdie gaan jy nie openbaar. Hierdie dinge wat ek gewys het, gaan jy nie openbaar nie. Seël dit. Daniël 12 vers 4 tot 6. En jy, Daniël, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Baie sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. En ek, Daniël, het gesien en kyk, daar het 2 ander gestaan, die een diskant op die een wal van die rivier en die ander kant oorkant die wal van die rivier. En een het aan die man met die linnekleed bekleed wat bo oor die water van die riviere was gesê, hoe lank sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly? Ons gaan weer hierna toe terugkom na hierdie spesifieke beeld ook van die engele met weerskante van die waters, wat ook in die boek Openbaring is. Maar nou hierdie gedagte, daar is 'n boek wat verseël is en tot op die einde. Nou sou baie wat 'n idee het of 'n prediking van die boek Openbaring en van die eindtye sê, hierdie dinge word verseël tot heel aan die einde net voor Christus verskyn. Maar dis nie wat ons in die skrif sien nie. Ons sien juist dat Petrus staan op Pinksterdag, preek vir die mense nadat die Heilige Gees oor hulle gekom het en die mense sê, hierdie mense is dronk van soet wyn, en Petrus sê, hulle is nie dronk van wyn nie, maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. In die laaste dae sal ek van my gees uitgiet op alle vlees. En so, wanneer verwys hy dan? Hy verwys na daardie tyd waarin hulle leef. Want wat baie miskyk, is die gedagte van die ou bedeling en die nuwe bedeling. En die ou bedeling was 'n bedeling wat tot 'n einde gekom het. Dit was 'n bedeling wat stelselmatig tot 'n einde gekom het. Nadat Christus gesterf het, voorhangsel het geskeur, maar die tempel is nie vernietig nie.
Eers 70 na Christus is die tempel vernietig. So daardie oorgangstydperk gegaan om mense te laat verstaan dat die tempel was net 'n heenwyse na Christus toe. Dit het nie alles dadelik gebeur nie. Die disippels het nie dadelik besef dat die heidene wat tot geloof kom, moenie besny word nie. Dis iets wat hulle mettertyd, God het stelselmatig aan hulle dit geopenbaar. En Jesus het self gesê, julle kan nie al hierdie dinge nou dra nie, maar wanneer die Heilige Gees gekom het, gaan hy al hierdie dinge aan julle openbaar, om dan die einde in te lei. So ons het hierdie twee elemente, die einde wat kom van die ou bedeling, maar ons verwerk nie die gedagte dat die nuwe bedeling, die Nuwe Testament, die tydperk dan 'n volëinding sal hê wanneer Christus op die laaste dag kom. Dis waar, maar wat Openbaring hiervan fokus, is juis toe Christus begin het om hierdie seels oop te maak, het hy hierdie dinge geopenbaar vir dit wat daar besig was om te gebeur. En so die einde van die ou verbond en die begin van die nuwe verbond. Die Here het alreeds sy verbond, die ou verbond, die belofte gegee, en ek wil hê ons moet dink daaraan dat die ou verbond en die nuwe verbond nie twee losstaande verbonde is nie. Dis een verbond, maar wanneer daar gepraat word van 'n ou verbond en 'n nuwe verbond, en die oue wat verdwyn en die nuwe wat bly, moet ons daaraan dink dat die rede waarom die nuwe verbond 'n beter verbond is omdat dit 'n vervulde verbond is. Die ou verbond het baie skadubeelde wat heenwys na Christus. Die nuwe verbond is 'n vervulling van daardie verbond, en nou het hierdie skadubeelde duidelik geword in die ware een, Jesus Christus, wat gekom het, en wat mense nie meer wag, sodat hy sou kom om hierdie dinge te vervul nie, om te ly aan die kruis te sterf nie, maar hy het gekom en dit in vervulling gebring, en daarom is dit 'n beter verbond met beter beloftes. Dit bestaan nie nou meer net in skaduwees nie. Maar die mense in die ou verbond het genoeg beloftes ontvang, sodat hulle in die geloof kon vorentoe kyk na Christus, wat sou kom. So die einde van daardie verbond met sy skadubeelde moes verbygaan, en in die laaste dae verwys dan dat die laaste dae van die ou verbond het aangebreek, om dan hierdie nuwe testament en die nuwe verbond dan geheel en al te vestig onder die mense. Dis vervul in Christus en mettertyd vervul. En sodoende kry ons die verbond nie net aan Adam en Eva nie, maar aan Noag, wat ons ook in die oordenking na gekyk het, en ook Genesis 15 vers 6 het Abraham in God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken, en nadat God hom tot geregtigheid gereken het, daarna sê die Here vir hom, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Weereens, net soos ons die wet gekry het, verlossing, en dan 'n uitvloeisel van dankbaarheid. So dis nie wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees, en ek sal jou my kind maak nie, ek maak jou my kind, en dan wandel jy in dankbaarheid voor my aangesig. So die gedagte van die ou verbond het ook die gedagte van dankbaarheid, verlossing en dankbaarheid. En sodoende sien ons elke keer wanneer die verbond in die tuin aan Noag, aan Abraham, aan Isak, aan Jakob, en ook so tot en met die tydperk van Moses het die Here gekom en hy het sy verbond elke keer uitgebrei. Selfde verbond. Dispensasionalisme, wat veral hierdie eienaardige dinge oor die eindtye sê, beskou dinge in dispensasies, terwyl ons as gereformeerdes dit sien binne in die verbonde. Maar hierdie verbonde staan nie los van mekaar nie. Hierdie verbonde is gekoppel aan mekaar deur 'n goue draad. Die tyd wat van die ou bedeling onvervuld, die tyd van die nuwe vervul, maar daar's 'n tydperk waarin God dan al hierdie dinge besig is, 'n tussentydperk
waarin God dan besig is om dit te vestig. So, nou met die breek van die seels is daar nou dan hierdie nuwe tydperk wat aanbreek en wat ingelei word. En so kan jy sien hoe die verstaan van die verbonde en verstaan wat hier gebeur, wanneer ons dit misverstaan en ons dit fokus en sê, hierdie boek wat Daniël dan verseël gehad het en wat tot op die einde is, moet ons net los totdat net voor Christus kom en ons kan niks daarvan verstaan nie, dan beteken dit, Openbaring het niks vir niemand beteken voor die laaste generasie en dit sal net vir hulle iets beteken. Maar ons kan ook aan die ander kant van die wa afval en sê, reg, hierdie dinge het gebeur in die tydperk van die mense van Johannes se tyd, en nou is dit verby, en dit beteken nou vir die generasies daarna niks nie. Jy kan sien, ons kan aan albei kante kan ons afval. Of ons kan dit sien, dat God is besig om ons 'n bloudruk te gee van Christus se koningskap, en hoe hy besig is om te heers. En dan soos hierdie klein dier in Openbaring val, en die groot dier in Openbaring val, en al die vyande val, so is dit 'n bloudruk van wat God besig is om te doen. Die klein dier, die kerk, wat afvallig word, soos die Jode afvallig geword het, onder die mag van die groot dier, die regering, en so sien ons hoe die een op die ander een invloed het, en tot vandag toe in ons eie land het ons daardie, is dit vir ons van toepassing, want wanneer mense begin om te oorheers oor ander, en dat die regering 'n dier word, wat tande het, wat mense begin affekteer en byt en seer maak, dan kom die Here en sê, al sy vyande sal val. Sommige vat lank om te val, sommige vat vinnig om te val, maar het is opmerklik hoe ons politici hier in Suid-Afrika op gladde plekke geplaas word. Ons het dit nou in die laaste ruk, het ons dit ook in die media gesien. God plaas hulle op gladde plekke. Openbaring help ons om te sien dat hierdie bloudruk vir elke generasie is. God handel met die Judaiseerders, God handel met hierdie laaste dier wat Daniël van gepraat het, wat die Romeinse ryk is. En so leer die Here, hy sal die goddelose regerings tot 'n val bring, en hy sal die valse kerke tot 'n val bring. Dis goeie nuus, want dit lyk vir ons asof hierdie valse kerke so 'n geweldige houvas en mag het, en ons wonder, Here, wanneer gaan U ons verlos van al hierdie dwaling, van al hierdie dinge wat besig is om selfs binne in die koerante en die media geveg te word, en daar 'n vyhandige gesindheid is teenoor die waarheid. Maar om 'n chaotiese eindtyd leer te hê wat buite perspektief is, maak dat dit geensins vir ons as kinders van die Here tot troos is nie. God is in die hemel, en aan sy regterhand is die lam, die leeulam. Want wat sien die hemelse skare? Toe Johannes besig is om te huil, daar's niemand om die seels te breek nie, toe sê een van die ouderlinge vir hom, moenie huil nie, die leeu uit die stam van Dawid, hy is waardig om die seels te breek. En nou kyk Johannes en hy wil die leeu raak sien, maar hy sien nie 'n leeu nie, hy sien 'n lam wat geslag is. En dis waar ons ook twee perspektiewe het. Is hy 'n lam wat geslag is? Ja. Is hy 'n leeu wat heers? Ja. Beide. Nie die een of die ander nie, beide. En as Johannes die lam sien, dan moet ons besef dat ons aardse perspektief is baie keer gefokus op Christus se lyding, sy swakheid, dat hy deur hierdie swakheid en dood oorwinning behaal het. En dis hoe die wêreld alleen Christus sien. Swak, besig om te ly vir sy mense. Maar ons as kinders van die Here sien hom ook as die leeu
uit die stam van Juda. En dit moet ons in ons geestesoog, dit wat die Bybel vir ons beskryf, moet ons besef, hy is nie een om mee te speel nie. Hierdie lam is een wat die oorheersing het, soos 'n leeu. So die leeu-lam konsep is vir ons baie belangrik. Ek en jy as kinders van die Here moet die hemelse perspektief hê. Ja, hy is die lam wat vir my en jou geslag is in ons plek, maar hy heers ook oor alles. So kind van God, wat neem ons weg van wat ons hier in Openbaring hoofstuk 5 sien, terwyl ons lewe hier op aarde lyk asof die wêreld weghardloop onder ons uit en chaoties is. Die oorwinning is klaar bereik. God heers deur sy seun. Hy is besig om sy vyande onder die voete van Jesus te stel. En vir een of ander rede is ons elke keer, word ons onkant gevang en is ons verras deur die oorwinnings wat God behaal, want ons het 'n aardse perspektief en ons kyk ons vas in die nuusberigte en in die omstandighede rondom ons, terwyl ons na die woord moet kyk en eintlik in afwagting wees dat die vyande van God onder God se voete vertrap sal word, dat hy onder Christus se voete gestel sal word. En sommige word onder die voete van Christus gestel ook deur bekering, soos wat die vyand, Paulus, wat die kerk vervolg het, ook dan geword het. En sodoende word die boeke geopen en ons sal dit in die Sondag wat kom, sal ons dan kyk na die boekrol wat geopen is, die skrif wat geopen is, die hemel en aarde bewe. En dit lyk vir ons uit 'n aardse perspektief swak dat ek en jy hier betrokke is. Dit lyk asof dit swak is, maar die hemel en die aarde bewe wanneer God se woord geopen word en die verklaring daarvan aan ons gegee word. God het onbewustelik van ons en van die wêreld rondom ons die hemel en die aarde geskit toe sy woord aan ons voorgehou is. En God berei ons voor vir die stryd vir hierdie week, sodat ons op God vertrou en dat ons reaksie op dit wat ons in die skrif lees, aanbidding teenoor God sal wees. En sê, Here, ek het gesondig, ek het verkeerd gedoen, die lam is daar om my sondes weg te neem, vergewe my sondes, reinig my van alle ongeregtigheid, maar ook heers as die leeu uit die stam van Juda, om u vyande onder u voete te plaas. En daardeur kan ek en jy as kind van God troos ontvang en rus met die wete, die ergste wat met ons kan gebeur is, ons kan ly en doodgemaak word. Maar dit kan ons nie skei van die liefde wat daar in Christus is nie. En die beste wat kan gebeur is dat ons oë die verlossing van die Here in tyd sien, soos wat dit uitspeel. So kind van God is waardig om aanbid te word. Die lam wat aan sy regterhand is, word saam met hom aanbid. Daar is geen ander God buiten God nie. Daarom moet die Seun God wees, en die Vader is God, en die Heilige Gees is God, een God, drie-enig, besig om te heers, en sal oorwin. Vind jou troos in hierdie heerlike waarheid. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons nader tot u troon en ons moet erken dat ons sidder en beef en bekommerd is oor die toekoms en ons weet nie altyd in watter rigting nie, omdat ons perspektief baie keer vervaag en wanneer dit dan vir ons, deur ons trane in ons oë buite perspektief geneem word. Bid ons dan, Here, dat ons die hemelse visioen vanuit die hemelse skopus sal kyk en besef, Here, dat U is in beheer. Ook wat met ons gebeur, elke haar van ons hoof is onder U beheer en dit sal nie op die grond val sonder dat U dit beskik het nie. Geen blaar, geen voeltjie sal op die grond val nie. Wat te sê nog die groter dinge
en wanneer U die hemel en die aarde ruk. Ons is in afwagting, Here, dat die aarde sal vol word van die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem oordek, omdat U in beheer is. Saam met die 4 lewende wesens wil ons aanbid, saam met die 24 ouderlinge wil ons aanbid, saam met die hemelse leerskare en saam met ons mede skepsels, selfs die diere van die aarde, wat weet waar hulle plek is en dat U vir hulle voorsien. Bid ons dat dit in een stem 'n hemelse harmonie sal hê, om te aanbid dat U seun gestuur het en waardig is om die boek oop te maak en sy seels te breek. Want U het ons gekoop uit elke volk en stam en nasie en taal. Tot verheerliking van die naam, tot uitbreiding van die koninkryk bid ons dit in Jesus naam. Amen. Ons het nou geleentheid om die Here te dien met ons